Die bestaande rekord is 5300, net so oor die 30. Ons het tans 6000 strikkies geplak, maar ons het gesê hoekom stop by 6000? Kom ons mik vir 7000. Ons doen hierdie vir mense wat afgesterf het aan kanker, mense wat klaar kanker het, om vir hulle 'n bietjie hoop te gee. Die feit dat ons gesê het jy kan jou eie naam of die persoon wat kanker het sy naam opskryf. Ons het gesê dis 6000 strikkies van hoop. Daar is altyd hoop, maak nie saak wat gebeur nie. Geld wat ons ingesamel het, ek moet nog die presiese bedrag kry, maar ons is al oor die 110.000. Dit gaan gedeel word tussen Pink Drive en die Sun Gardens Hospice. Ons voel hulle doen die meeste vir kanker en dis hoekom ons graag geld vir hulle wil gee. Saam met my vandag is Anel Alexander, Babai Labuschagne en dan ook klein Katie en ja, sy is 'n klein superster. So vandag is 'n dag van vele emosies vir my. Ek het in die stort vanoggend al gehuil eintlik. Want jy weet hoe groot dag is dit. Elke keer wat jy daai strikkie opplak en jy sien iemand se naam, dan weet jy dis iemand wat deurgaan wat ek tans deurgaan. En hoe sleg vir die familie moet wees. So al is ek baie bly om hierdie rekord te kan bied, is dit 'n baie baie emosionele dag vir my. Nou dat ons hierdie rekord gemaak het, wil ek eintlik vir die mense daar buite net sê, enigiets is moontlik. Niemand het gedink dat ons 6000 strikkies op mekaar kan sit nie, maar ons het geglo in die eerste plek en ons geweet ons gaan dit doen. En die mense daar buite ook, veral as jy kanker het, moenie moed opgee nie. Glo dat jy die kanker gaan wen. Aan die einde van die dag, breinkrag is baie sterker as enigiets anders.